Wie kom dansend deur die lug, met 'n glinsteroog en sagte sug. Hy's pers en donsig, vriendelik en gaaf, leer ons maniere, dis sy taak. Vandag gaan ons leer in die skool te luister, nie te raas soos 'n wind wat fluister. Kom kyk na Max met sy snaakse gesig, en Sam wat sy voete op tafels lig. Max en Sam was vol lid, maar in die klas het hul nie gesweet. Hulle lag en babbel, maak groot geraas, en steur hom min aan wat gebeur in die klas. Die juffrou sug en skud haar kop, maar Max hou aan en wil nie stop. Sam sit net voete hoog en breed, geen respek of goeie leed. Toe blink daar vonke in die lug, 'n poefgeluid en pers geklits. 'n Skepsel sweef met sagte gloei en sê hallo, ek is Momo, luister nou mooi. Hallo my vriende, ek's nou hier om vir julle iets moois te leer. In die klas wys ons respek en rus, ons luister mooi, dis 'n groot plus. Nie skree of raas of bla, luister stil, dis hoe ons slaag. Sit regop, kyk mooi na die bord, en vriendelikheid bring elke keer 'n beloningswoord. Max en Sam het toe regop gesit, met glimlagte wat hul gesigte versit. Hul oë was oop, hul ore gereed, vir elke woord wat hul juffrou net sê. Die juffrou glimlach, gee elke ster, dis vir goeie maniere. Jy's regtig klaar, Momo draai sy klap, hande van vreug. Julle leer nou mooi, ek is opreg verheug.